'N Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre dag 51 en ek praat met jou oor die tema ontvang. So 'n klein woordjie waarmee so baie van ons sukkel. Ek lees vir ons uit Johannes 4 vers 9. Dis in die gedeelte van die Samaritaanse vrou by die put. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom: "Hoe vra jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, water om te drink?" Waarom is Jesus nie hier 'n Heer nie? Waarom sê hy nie, laat my water vir jou skep nie? Dit lyk asof dit die regte ding is om te doen. In werklikheid demonstreer Jesus egter 'n baie belangrike beginsel. Gee vir my, sê hy vir die vrou. Nie omdat hy die water wil hê nie, maar omdat hy haar hart wil hê. Hy wil sien dat sy gered word. Jy sien, dikwels dwaal ons as gelowiges op hierdie punt. Ons dink, wat kan ek doen sodat ander mense 'n manier vind om tot getuienis of deelname te kom? Terwyl daar beslis plek is daarvoor, is dit dikwels die doeltreffendste manier om mense iets vir jou te laat doen, om jouself te verneder en hulle toe te laat om 'n belegging in jou te maak of hulp aan jou te gee. Jesus het geweet dat waar 'n persoon se skat ook was, sy hart ook daar sou wees. As iemand iets van sy skat met jou deel, sal iets van sy hart sekerlik volg, wat jou die geleentheid bied om sy hart met die evangelie aan te raak. Dis moeilik, want ons wil helpers wees, nie gehelpdes nie. Ons wil die gewers wees, maar dit is werklik meer geseënd om te gee as om te ontvang. Maar, soos Jesus vir ons wys, is dit soms noodsaaklik om te ontvang sodat iemand anders in die koninkryk kan kom. Mag die Here ons help in hierdie dag, dat ons sy hand sal raak sien en sal kan leer om te ontvang, sodat ander se lewens ook kan verander. Die Here seën jou. Amen.